In 'n wêreld waar digitaal en AI en tegnologie amper half oorneem, hoe behou julle en waarom behou julle 'n persoonlike verhouding met kliënte? So vir ons by Momentum vernaamlik is persoonlike diens baie baie belangrik. Want elke mens se persoonlike finansiële omstandighede, hulle situasies is persoonlik, is heeltemal uniek. So ons probeer altyd daai persoonlike deel hou en dis hoekom ons ook dink dat Momentum en Aardklop so goed oor die weg kom. Want elke persoon wat na 'n toneelstuk toe gaan of na 'n opvoering toe gaan, hulle sien daai en ervaar daai persoonlik. So ons probeer daai persoonlike ding altyd deur die hele Momentum probeer ons dit inbring. Vernaamlik ook van 'n finansiële adviseur perspektief af. Want daai advies wat daai adviseur vir die kliënte gee, is persoonlik en moet persoonlik wees, gerig op daai spesifieke persoon. So dit maak vir ons baie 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 sin. Ja, dit maak sin vir my ook dat jy dit sê en dan maak dit vir my nog meer sin dat ons by Aardklop vir julle kan sê julle is ons naamborg. Want by 'n kunstefees is daar's min dinge so persoonlik. Nee. Korrek. En daai verhouding wat gebou word en daai informele interaksie, spontane interaksie, en ek self kan getuig dat by die Momentum WPP tent gebeur dit. Daar's ware, opregte, sincere, autentieke verhouding wat daar gebou word. So wel gedaan, Momentum. Baie A round of baie applause dankie. van Aardklop en die hele Potchefstroom dan nou dat julle ons help om hierdie fees aan die gang te hou. Baie dankie en baie dankie vir julle vir die platform wat ons kon gekry het om dit te doen. Dit is baie uniek. Ek dink nie ons het al ooit dit in Momentum gehad waar dit so persoonlik en so naby verhouding skep soos wat ons dit hier het by Aardklop in Potchefstroom nie. Ek dink dit is regtig, dis een van die mees uniekste dinge wat ons nog al ooit gedoen het. Wow, dankie.